Goeiemôre. Goeiemôre Willem, goeiemôre luisteraars. Ja, dis elke keer vir my lekker om weer te gesels. Want ek leer so gereeld iets uit die woord uit. Elke keer leer ek iets uit die woord uit. En dan wil ek so graag hê julle moet dit ook hoor, verstaan en opgewonde raak oor die skrif. Ja, my tema vanoggend is oopgeskeur. Oopgeskeur. Nou ek weet nie of dit 'n tema is waaroor mense opgewonde kan of behoort te word nie. Maar nou ja, kom luister wat sê die skrif oor die woord oopgeskeur, die konsep. Dit kom uit Markus 1 vers 9 tot 11. Nou in my vertaalwerk is ek deesdae besig met Markus en ek was sopas weer in die buiteland gewees, daar in die Russiese wêreld om vertalings te kontroleer en die konsultant saam met wie ek werk het dit uitgelig en gesê dat ons vertaling nie 100% is nie. Hy is nie verkeerd nie, maar nie 100% is nie, want daar is 'n ander Griekse woord onderliggend. Nou ja, dis wat ek wil uitlig. So kom luister saam met my na Markus 1 vers 9 tot 11. Nou in Markus 1 gaan dit oor Jesus se doop. Waar Jesus gedoop is deur Johannes die Doper, hoe hy uit die water uitgekom het, die hemel oop gegaan het en 'n stem, God se stem uit die hemel met hom gepraat het. En die duif het ook daar dan neergedaal. So, kom ons lees dan. Markus 1 vers 9 tot 11. In daardie tyd het Jesus vanaf Nasaret in Galilea gekom. En hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water opkom, het hy die hemel sien oopgaan en die Gees soos 'n duif op hom sien neerdaal. En 'n stem het uit die hemel gekom: "Jy is my seun, my geliefde. Oor jou verheug ek my." Goed. So dit is die gedeeltjie waaroor ons praatjie vanoggend gaan. Nou ek weet nie of dit jou baie opgewonde maak nie, maar bly by my en luister saam met my. En ek wil veral na die middelste versie kyk, vers 10. Net toe hy uit die water opkom, het hy die hemel sien oopgaan. Daardie woord is spesifiek. Hoekom is dit belangrik? Wat gebeur as die hemel oopgaan? Kom ons kyk gou na 'n paar ander verwysings waar die hemel oopgegaan het en wat het gebeur en of dit belangrik was en of dit indrukwekkend was, moet ek sê, of dit treffend was. Die een ander voorbeeld wat ek vinnig aan kon dink was die uit Handelinge 7, reg aan die einde van Handelinge 7, waar Stefanus gepraat het, né? Stefanus het dan vir die Joodse leiers en die Fariseërs en skrifgeleerdes vertel die hele geskiedenis hoe God die volk Israel gelei het en dan wat hy sien, want hy was absoluut in die teenwoordigheid van die Here gewees en so in die teenwoordigheid van die Here word dan beskryf wat daar plaasgevind het. So Johannes sien die hemel oop daar in Handelinge 7. Kom ons lees Handelinge 7 vers 55 en 56. Ek het verkeerd geskryf. Handelinge 55 en 56. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het stip na die hemel gekyk en die heerlikheid van God gesien. Ja, dis wonderlik, né? Ek dink nie ons lewe so naby God dat ons sy heerlikheid sien nie. So Stefanus, vol van die Heilige Gees, het stip na die hemel gekyk en die heerlikheid van God gesien. En Jesus wat aan die regterhand van God staan. En hy het gesê, nou ja, toe vertel hy het dit gesien en toe vertel hy vir die Jode om. Hy sê, kyk, ek sien die hemel geopen en die seun van die mens aan die regterhand van God staan. Nou ja, jy weet seker wat het toe gebeur, né? Toe stenige hulle hom, gooi met klippe dood, want hy het godslasterlik gepraat. Jy kan nie sê ek sien vir God nie en nog lewe nie. Dis daar's 'n verbod daarteen in die Ou Testament om God te sien en te kan lewe. En dit is hier ook waar Paulus natuurlik dan ook dit goedgekeur het ook.
Ja, maar belangrik vir ons geselsie vanoggend is toe die hemel oopgegaan het Stefanus God, die teenwoordige God gesien, God teenwoordig ervaar, God gesien, iets in die hemel gesien. Dis amper soos 'n venstertjie wat oopgemaak is en hy kyk reg in die hemel in. Dis wat gebeur as die hemel oopgaan. Maar selfs al in die Ou Testament was daar 'n verwysing na hierdie oopgaan van die hemel. In Jesaja 64, in Jesaja 64 vers 1 het daar ook iets gestaan van die oopgaan van die hemel en God se teenwoordigheid. Daar staan: As u maar die hemel wou oopskeur en afdaal, die berge sal bewe van u teenwoordigheid. Ja. Soos dis die volk Israel wat verlang het om weer vir God te sien, te ervaar en hulle sê: Here God, as u maar nou die hemel wil oopskeur en afdaal, dan sal berge bewe en sidder van u heilige teenwoordigheid. Ja, so dit is wat gebeur as die hemel oopgaan. Sien ons God en ervaar ons sy teenwoordigheid ook hier by ons. En dit is wat gebeur het daar by Jesus se dood. Maar ons het gelees in ons versie, dit het gesê, Markus 1 vers 10. Net toe hy uit die water opkom, het hy die hemel sien oopgaan. So die werkwoord is oopgaan. Maar kyk wat sê die Engels van hierdie versie. Ek gaan hierdie versie in Engels lees in twee ander vertalings. In die New Living Translation NLT en in die NIV. So Markus 1 vers 10 in die nuwe lewende vertaling NLT. As Jesus came up out of the water, he saw the heavens splitting apart and the Holy Spirit descending on him like a dove. So wat het gebeur hier? Die hemel het oopgesplit. Goed. NIV sê, as Jesus was coming up out of the water, he saw heaven being torn open and the Spirit descending on him like a dove. So in Afrikaans het ons gelees, die hemel het oopgegaan. NLT sê, it split open. En die NIV sê, it was torn open. So, weer eens my normale vraag. Watter van hierdie drie vertalings is korrek? En is dit regtig oopgeskeur of oopgemaak? En is dit belangrik? Is dit belangrik of dit oopgeskeur is en of dit oopgemaak is? Miskien is die Griekse woord dieselfde woord of baie naby vir albei hierdie verstane. So kom ons blaai nou na die drie Afrikaanse vertalings. En ons kyk na Markus 1 vers 10 in al drie ons Afrikaanse vertalings wat ons meestal gebruik. Die eerste een is Afrikaans 2020, Afrikaans 83 en Afrikaans 53. Nou ek het in die begin Afrikaans 2020 gelees. Dis die vertaling wat ek die meeste wils lees. Net toe hy uit die water opkom, het hy die hemel sien oopgaan. En die Gees soos 'n duif op hom sien neerdaal. So Afrikaans 2020 sê die hemel het oopgegaan. Maar kyk sê die 83 vertaling. Net toe hy uit die water opkom, het hy die hemel sien oopskeur. En die Gees soos 'n duif na hom toe sien neerdaal. So hulle sê skeur. 2020 sê oopgaan. Is dit belangrik? Is daar 'n verskil? Maak dit regtig saak? Miskien sal die 53 vertaling ons help, want ja, dis soos ons King James wat ons gebruik, né? Dit behoort daarom baie naby aan oorspronklik te wees. So kom ons lees die Afrikaans 53 vertaling van Markus 1 vers 10. En dadelik toe hy opklim uit die water, sien hy die hemele skeur en die Gees soos 'n duif op hom neerdaal. Nou ja, die hemel wat skeur klink snaaks. En daaroor het Afrikaans 2020 seker gesê oopgaan. Maar die Afrikaans 83 sê sien hy die hemele oopskeur.
en ek hou daarvan. Ons moet kyk dan, wat sê die Grieks? Wat is die Griekse onderliggende woord? In die Nuwe Testament, wat in Grieks geskryf is daar twee woorde vir oopgaan. Nou ja, soos julle weet, daar's 4 evangelies en al die evangelies skryf min of meer oor dieselfde temas. In Matteus lees ons ook oor hierdie doop van Jesus en die oopgaan van die hemel. En daar is 'n Griekse woord anoigo, anoigo, wat oopgaan beteken. En dis die mees algemene woord vir oopgaan. En hierdie woord kom ook in die ander evangelies voor. Maar Markus het 'n ander snaakse woord gebruik. Schizo, schizo. Die schizo is soos die schism, schizo. Dis waar die Engelse woord schism vandaan kom, is schisma. Nou wat was die schism, die schisma in die kerkgeskiedenis? In die jaar 1052 het die Oosterse kerk en die Westerse kerk vir mekaar geskeur. Ons sê dat was 'n schism, 'n schisma. Die kerk het in twee geskeur. En dit is hierdie selfde Griekse woord wat hier gebruik word, schism, schizo, wat dan in Markus gebruik word. So dit lyk tog of Markus dan wou beklemtoon dat die hemel nie net oop gegaan het nie, maar oopgeskeur het. Nou is dit belangrik dat dit oopgeskeur is of nie. Uit die aard van die saak kan ek dan in my vertaalprogramme baie maklik kyk hoe dikwels word hierdie woord schizo gebruik word. So hierdie woord schizo kom net 2 keer in die boek van Markus voor. En die een keer is natuurlik dan hier in Markus 1 vers 10, net toe uit die water opkom, sien hy die hemel oop skeur. So die eerste plek waar die woord schizo gebruik word, die oopskeurwoord in Grieks gebruik word. Maar kan jy dan onthou waar het nog iets oopgeskeur wat belangrik is? En dis die ander plek waar daar dan in Markus verwys word na oopskeur. En dit kom in Markus 15 vers 38 voor. Markus 15 vers 38. Daar word hier dieselfde Griekse werkwoord gebruik. Dit is by die voorhangsel toe Jesus gesterf. Jesus gesterf het. Wat het met die voorhangsel gebeur? Dis daardie gordyn wat skeiding maak tussen die heilige en die allerheiligste. Wat verhoed het dat die priesters en ons en enige mens na God se teenwoordigheid in die allerheiligste kan gaan. Daai gordyn, daai voorhangsel is oopgeskeur en dit is dieselfde Griekse woord wat Markus gebruik. Daar staan in Markus 15 vers 38. Die voorhangsel in die heiligdom is in 2 geskeur van bo tot onder. So Markus doen iets baie interessant. Hy gebruik nie die gewone woord oopmaak, oopgaan nie, maar hy gebruik die woord oopskeur op 2 plekke in sy evangelie. Aan die begin van Jesus se bediening en reg aan die einde van die bediening. Reg aan die begin, as hy gedoop word en as hy dan ingelei word om sy bediening te begin, dan staan daar die hemel is oopgeskeur. So God het die hemel oopgeskeur van bo af. En God praat dan daar van bo af met Jesus. Maar tydens Jesus se sterwe gebruik Markus weer hierdie woord oopskeur. En hierdie keer is dit die voorhangsel. Hierdie gordyn wat skeiding maak tussen die heilige en die allerheiligste, waar God teenwoordig is. En hy sê hierdie gordyn het oopgeskeur van bo tot onder. En nou het ons toegang tot God, want daar's nie meer 'n beskerming, daar's nie meer 'n verdeling nie. Hierdie verdeling het oopgeskeur. God het hierdie verdeling oopgeskeur met Jesus se sterwe. So God skeur die hemel oop om met Jesus te praat en vir hom te sê, ek is by jou, ek is met jou. En Jesus sterf, dan skeur God die gordyn oop om te sê, ek is op by julle en julle kan ook nou met my praat. Nou is dit belangrik
dat hierdie woord oopskeur gebruik word. Geskeur gebruik is deur Markus en dan dat oopskeur gebruik word in ons Afrikaanse vertaling. So wat is die verskil tussen oopskeur en oopmaak? As ek 'n gordyn by die skool het by die konsert by die skool en ek maak die gordyn oop, wat kan ek dan doen? Dan kan ek die gordyn weer toemaak. Maar as dit een lang gordyn was en ek het hom oop geskeur, dan kan ek hom nie maklik weer toemaak nie. As my klere in twee geskeur is, kan ek hulle nie net sommer weer toemaak nie. Ja, so oopskeur het 'n permanensie in die woord, in die begrip. Iets wat oopgeskeur is, kan nie sommer weer toegemaak word nie. Dis asof dit permanent is. Jy kan nooit weer 'n geskeurde ding, 'n oopgeskeurde ding toemaak sonder dat daar 'n letsel is nie. En lyk my dit is wat Markus vir ons wou sê. God skeur die hemel oop dat Jesus vir ons kan bedien. En God skeur die voorhangsel oop dat ons God se teenwoordigheid kan ervaar. By die doop vir Jesus skeur God die hemel oop vir Jesus dat hy God se teenwoordigheid kan ervaar. By sy sterwe skeur hy die voorhangsel oop dat ons sy teenwoordigheid kan ervaar. Is dit nie wonderlik nie dat Markus so presies hierdie twee plekke hierdie woord gebruik het nie, by die begin en by die einde van Jesus se bediening. So Jesus se bediening het God se teenwoordigheid kom oopskeur vir jou en vir my. Aan die begin om God te sien, God ervaar. Interessant. Dit is God die Vader wat praat. Dit is die Gees wat afkom en is Jesus wat dit ervaar. So die drie-enige God is daar teenwoordig in hierdie oopskeur, die oopmaak van sy teenwoordigheid op aarde. En dan kom bevestig God dit weer reg in die einde. Jy die gordyn ook oop te skeur dat ons nou weer met hom kan praat sonder belemmering. En hiermee wil ek afsluit. En vir jou sê, van bo af is dit oopgeskeur sodat dit altyd kan oop bly. Dit is oopgeskeur sodat dit altyd kan oop bly. Maar dis van bo af gedoen. Eers uit die hemel uit en dan is die gordyn van bo af geskeur ook uit die hemel uit. Sodat jy en ek van onderaf kan antwoord. En nou wil ek vir jou vra, nou dat jy weet, God het dit oopgeskeur om teenwoordig te wees en met jou te praat. Antwoord jy hier van onderaf? Of wat is jou verhouding met God? Mag die Here ons help dat ons hierdie mooi dinge in die skrif sal raak sien en as ons sien dat vertalings verskil, dat ons sal kyk op een van die maniere. Daar's baie programme wat ons kan help om die Griekse woorde agter die vertalings te kan sien. Dat ons kyk, miskien is daar 'n verskil in die Grieks en dit is hoekom sekere vertalings die woord en sekere vertalings daardie woord gebruik. Sodat ons die wonderlike samevoeging, die opbou van die skrif kan sien, kan ken en kan ervaar. As jy vir my graag wil vra of miskien nog sulke voorbeelde wil uitlig, sal ek baie bly wees. Jy kan my kontak by 074 419 8353. Baie dankie. Mag jy die oopgeskeurde teenwoordigheid van God ook in hierdie week en in jou lewe ervaar. Tot 'n volgende keer. Totsiens.